Yes, bro, jy het gevra vir 'n videootjie oor hoe dit nou by ons lyk. Nou wil ek maar gou vir hier afneem 'n stukkie. Ek het nou skaap op voer gegaan in die veld. Ek is op pad terug. Ja, dis nou 7 jaar of baie manne seker langer. By ons is dit tussen 4 en 7 jaar. Se niks reën nie. Wat nou so lyk en jy het nou nie aan bidde, jy gepraat van die land is in 'n lockdown, 'n 21 lockdown. En ja, ons boere is eintlik van ons al 'n 7 jaar lockdown. Wat basies geen reën, niks. Al wat ons kry is die skenkings, dis al wat ons diere in die gang hou. Ek wil net vir jou wys, dis mos graswêreld hierdie, dis die boesmeland. Hierso is 'n wat ons sê gagras. Dis 'n gagras pol. Maar dis stokke. Die gras is van ons stil om hoog te staan. Maar hy stomp, hier's niksie. Hy's kurkdroog, kort gevriet. So die skaap kan nie, hier's geen rivoer vir hulle nie. Die bossies is klip hard. Hulle is dis basies meeste bosse is ook dood. So dit is maar net een van daai dinge. Hier is niks vir die diere om te vreet nie. So ja, ek wil maar net vir jou dit wys. So die mense wat vir ons skenk en voer gee, julle weet nie wat julle reg kry nie. Ons dit is al wat ons in die gang hou elke dag.